Ons blaai na Efesiërs 4 toe. Terwijl ons naar 4 toe gaan, kan ons naar Efesiërs 1 toe ook gaan. Tsepo, where is the mic? Kom ons blaai na Efesiërs 1 toe, en dan gaan ons sommer na Efesiërs 4 toe ook gaan. Ek gaan nie Efesiërs 1 so seer focus op nie. Ek gaan net gedeeltekies daar lees, Efesiërs 1 vers 18. Ek gaan nie alles vir jy lees nie, want ek wil net gauw klem lê op drie goedjies daar. Hy sê, ons begin by vers 17, hy sê, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van heerlijkheid, aan julle die Gees van wijsheid, dis die Heilige Gees, die Gees van wijsheid en die openbaring en kennis van hom mag gee. Die Heilige Gees wil God vir ons gee, zodat ons wijsheid sal hê, maar laat hy ook Jesus aan ons sal openbaar. Ek gaan later daarover praat. Die werk van die Heilige Gees is nie net om te hou, hier by my, kyk gou hier, is nie net om dit wat God voorbereid vir ons te openbaar nie. Hy wil Jesus ook aan ons openbaar. En hy gaan later daarover praat. Vers 18. Verligte oog van die verstand, so dat julle kan weet wat die hoop van sy roeping is, en die rykdom van sy heerlikheid, van sy erfdeel onder die heiliges is. Met andere woord, laat ons kan weet wat God vir ons in Christus Jesus behaal het. Dan gaan hy klomp oorslaan, hy praat in 21, dat hy Jesus verhoog het, bo alle owerheid, mag, heerskappy, en naam gegeet, bo alle name, en dan kom ons by vers 22, en hy het alle, hier is belangrijk, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof, bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy lichaam is, dis waarover hy gepraat het, en ek gaan vandag bykie daar aangaan, wat sy lichaam is, die volheid, luister mooi, die volheid van hom, wat alles in allemaal vervul. Met andere woorde, ek gaan terugkom, hy sê, die gemeente is sy lichaam, nie die pastoor nie, nie die ouderlinge nie, hulle is ingesluit, nie die muziekspan nie, hy sê die gemeente is sy lichaam. Hy is die hoof, die gemeente is sy lichaam, en dan praat hy van die vijand wat onder sy voete is. Ons gaan nou hoofstuk 4 toe. Vers 11. Efesiërs 4 vers 11. En hy het gegee sommige as apostels, anders profete, anders evangeliste, anders herders en leraars. Hoekom? Hy het hulle gegee, hoekom? Om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot de opbouwing van die lichaam van Christus. Waaroor gaan dit? Het gaan oor die lichaam van Christus. Nou sê hy, het hierdie vijfvoudige bediening gegee, om hulle toe te rus, tot die opbouw van hulle, vir hulle dienswerk, want hulle vorm die lichaam van Christus. Dan gaan ek kom vers, ja kom ons lees die volgende vers ook nog, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouwing van die lichaam van Christus. Luister mooi wat moet gebeur, totdat, iets moet gebeur, totdat wat, totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof, en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot een mate van die volle grootte van Christus. Iets moet gebeur, hierdie lichaam moet groei totdat die volle mate van Christus sigtbaar sal word. Nou is twee goed wat moet gebeur, kom ons hanteer het, ek wil het later praat, kom ons gaan sit, hy sê, totdat ons allemaal kom het tot die eenheid van geloof, met andere woorde my boete en sissie, dit gaan nie net oor my nie, as die deel is van hierdie lichaam, speel jy een geweldige belangrike rol, dat Christus sy lichaam,
ten volle ontbloot sal word, vrygestel sal word. Jy speel een geweldige belangrike rol. Die eerste rol is om dat ons tot die eenheid van geloof sal kom. Met andere woorde, nie ek alleen met een geloof wandel nie. Jy word uitgedaag om te wandel in geloof. Hoe kan ek geloof om een? Door die woord. Ons moet die woord lees. As jy nie geloof het nie, dit kan kom, sê hy. Romeine 10 vers 17. Die geloof kom door die gehoor en die gehoor door die woord van God. Jy, as jy nie geloof het nie, sê die woord, moet jy groei daarin, door die woord te mediteer. Baie belangrijk. Die tweede ding is, nie te let op die sigbare dinge nie. As gelovige, die regverdig is, let nie op sigbare dinge nie, maar op die onsigbare dinge. 2 Korintiërs 4 vers 17-18. Ons gaan dit nie lees nie. En hierdie dag, luister mooi, gaan die wereld gaan met ons praat. Jou vijf sintuie gaan met jou praat. En dan gaan het taal wees om te sê, ek let nie op hierdie goed, die Heere, ek hou vast op die woord. Luister, uitdagende jaar, God het goeie plannen vir ons. Goeie plannen vir ons. Maar die Heere wil hê, ons bestaan in die geloof, die eenheid van geloof, ons samen, gaan nou daarby uitkom. Ons bestaan in geloof, hoe krijg geloof? Woord. Nie te let op die sigbare dinge nie. Sê Heere, maar u sê dit, ek hou vast aan dit. Die derde wat ek hier geskryf het is, geloof sonder werke is dood. Jakobus 2 praat daarvan. Met ander woorde, ons moet tot so'n mate die eenheid van geloof leef, dat het gaan manifesteer in ons levens, in mense om ons te levens. God wil sy koninkryk bou. Hoe bou hy dit? Deur sy lichaam. Ons gaan naar vers 16 toe. Hy sê in vers 16, uit wie die hele lichaam goed saamgevoeg is, luister mooi, die lichaam is goed saamgevoeg en saamverbind door die ondersteuning, luister mooi, wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlijke deel in sy mate. Die groei van die lichaam bevorder vir die hele, vir sy eie opbou in liefde. Elkeen van ons, luister mooi, elkeen van ons het een rol om te vervul. Geen deel van my lichaam is maar net nie. Een spaarwiel nie. Daar bestaan nie soos nie. Elke deel, my boete en sissie, speel een belangrike rol. En jy speel een belangrike rol in hierdie lichaam. Wat die uitdaging is, is dat ons die eenheid van geloof sal hê. Tweede ding wat ek nie gepraat het nie, hy sê, dat ons een kennis van God sal hê. Ek gaan net terug na vers 13. Hy sê, tot allemaal kom die eenheid van geloof, en van die kennis van die Seun van God, tot volwassen man, tot die volle mate, tot die mate van die volle grootte van Christus. Met andere woorde, ek moet 'n openbaring hê van wat Jesus, luister mooi, op aarde gedoen het, as mens. Heb de openbaring heen, vir wat hy aan die kruis vir my gedoen het. En dan moet ek openbaring daarvan kry, wat deel van my erfporsie is. En dit gebeur net deur die Heilige Gees. Die oomblik as ek besef, wat Jesus gedoen het op aarde, fysies, hoekom moet ek dit weet? Want dis wat ek en jy moet doen. Luister mooi. Ek moet besef en moet weet wat Jesus fisies op aarde gedoen het. Daar moet ek ken, hoekom? Dis die uitdaging wat die lichaam het om te doen. Waarvan jy deel is. Ek moet weet wat Jesus aan die kruis gedoen het. Die oorwinning wat daar is in die bloed van Jesus. Ek moet die openbaring daarvan hê.
Dit betekent ek die openbaring hê van wat is my erfporsie. Jy sien die dilemma wat ons mee sit is. Ons glo, maar die duiwel glo dit ook, niks is onmoontlik vir God nie. Weet jy, die duiwel glo dit, sataniste glo dit ook. Hulle sê God is almagtig, niks is onmoontlik vir God nie. Dit is nie die vraag nie. Die vraag is, hoe functioneert die lichaam van Christus? Onthou, Christus is die hoof, ons is sy lichaam. Die, luister mooi, die hoof kan niks doen as die lichaam nie saamwerk nie. Ek gaan het weer sê, Christus is die hoof van die lichaam. Die hoof kan niks doen op aarde as die lichaam nie dit doen nie. Ek, my kop kan een brandende begeerte hê om na die vertrek langsaan toe gaan. Maar as hierdie bene nie gaan saamwerk nie, ga ek net nie bly staan. Die brein, die kop gee opdragte vir die lichaam en die lichaam voer hierdie goed, moet hy uitvoer. En dis hoe prakties God die Vader dit wil stel vir ons. Christus het 'n brandende begeerte om sy koninkryk te vestig. Maar raai wat, die lichaam in beweging kom. Dit gaan nie oor hoe almagtig God is nie. Hy is almagtig, maar raai wat, hy het gekies om te sê, jy is my lichaam. Jy is die lichaamsdeel, ek wil hê, jy moet op die vijand se kop, jy moet die vijand onder jou voet hê. Dis wat hy gekies het. En dan praat hy nie van een man nie. Hy praat nie van my nie. Hy praat nie van die leierskap nie. Hy praat van elkeen van ons. En nou kan jy sê, maar ek het nie baie ontvang nie. Is waar, is dalk waar. Maar nou kom ons na die verhaal wat Jesus sê, die wat 10 talente het gehad, het gewoeker. En 5 het gewoeker. Die een wat 1 gehad het gesê, ek ken hoe taf die Heer is. Ek sal my liefers begrawe. My boetie sê, as jy 1 het, het God een verwachting, dat dit wat jy moet doen, dat jy dit sal doen. En wanneer ons dan, luister mooi, as ons dit allemaal doen, as elkeen sy rol vervul, raai wat, dan gaan hierdie gemeente die gestalte van Christus openbaar. En daarom het jy een belangrike rol om te speel in hierdie lichaam. Hierdie lichaam gaan Christus openbaar wanneer elkeen vir ons die gawe, die talent wat God vir my gegee het en die doping met die Heilige Gees wat ek ontvang het, as ons daarin gaan begin vloei. En dis kerk. Kerk is sy lichaam. En die verantwoordelikheid lê nie net by die een wat hier voor staan nie. Die verantwoordelikheid lê by elke ledemaat wat in geloof wandel, hoe openbaring het van wie Jesus is, wat hy vir ons gedoen het, en die roeping wat daar op my in jou lewe is. En allemaal sê, Amen. As ons die lichaam van Christus, die volle lichaam van Christus wil openbaar, dan speel ek een geweldig belangrike rol. Geweldig. Wat gaan ons doen? Ons gaan die lichaam van Christus opbou. Raai wat gaan gebeur. As elkeen die rol vervul, gaan die vijand onder ons voete wees. Wat jy verniet ontvang het, laat jy dit sal gee. Wat is kerk? Wat moet gebeur in 'n kerk? Daar is 3 goed wat ek hier neergeskryf het. Ek het sê, dis ontmoeting. Met ander woorde, ons kom Sondag na, in die kerk is nie die gebou nie, ek wil nou nie theologies in hierdie goed gaan nie. Ek wil net vir jou sê, as ons kerk toe kom, wat moet gebeur? Ek moet 'n verwagting hê om God te ontmoet. Die eerste en belangrikste ding. As jy gekom het om niemand te ontmoet, gaan jy suksesvol wees daarin.
Maar ek de verwachting he, ek gaan saam met boeties en sissies ontmoeting met God he. En hy is getrou, wat sê, wat twee of drie aan mijn naam is, daar sal ek in het midde wees. En ons weet, hy woon met deur sy Heilige Gees in ons. Somtijds kan dit een tastbare ervaring wees. Ek weet, ek het, vooral toe ek die eerste keer in een Pinkster gemeente gekom het, het ek die tastbare ervaring van God gehad. En dit was die eerste keer, een paar keer. Maar dit moet nie maatstaf wees nie. Baie keer het ons nie die tastbare ervaring, dan denk ons God was nie daar. Nee, dit is een speciale ding wat ons somtijds ervaar. Ons moet weet, dat ons weet, dat ons weet, al voel ek niks, God is getrouw, hy is hier so. Moet nie net gaan vir die tastbare ding nie, dit is speciaal. Maar Godse woord is waar hy sê, hy sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie, hy is altyd daar. Die eerste ding is ontmoeting, tweede ding is, daar is gesprek of communicatie. As ons hier naartoe kom, is ons harte, ons as gelowiges, ons kom die kerk toe wat, om lof en eer en dank aan die koning te gee. Wanneer ons dit, met antwoord, wanneer ons sing, is dit nie net, maak, lei ons en nou volg ons nie. Dis hier dinge wat brand in my hart. Aanbidding is nie kerksaak nie, aanbidding is die levenswijse. Met ander waar ons kerk toe kom, dan is dit lof en eer en dank aan die koning te gee. Dis wat ons communiceren aan hom. Dis wat ons hart dra vir hom. Sy kant af, hy wil met ons praat en hy wil vir ons richting gee. Omdat wat hy gesê, sy hart is, hy het goeie planne vir ons. En hy wil dit vir ons openbaar. Met ander woord, wanneer ek kerk toe kom, het ek een verwachting dat God gaan my praat van sy goeie planne, wat hy vir my het. Die tweede ding wat hy doen, hy korrigeer somtijds. En korrigeer moet ons nie negatief sien. Ek dink allemaal van julle is baie meer vaardig as ek met die, as kies vir die woord, GPS. Ek is nie baie goed met die ding nie. Maar, wat doen een GPS? Wat doen die vrou? Is gewoonlijke vrou. Ek wonder hoekom. Wat doen die vrou? Die oomblik as jy verkeerd gerei het, wat sê sy vir jou? Dan sê sy vir jou, Angels, luister by volgende pad, met jy soen te draai. Wat is haar doel? Haar doel is, sy wil jou by die rechte bestemming uitbring. As God met ons praat, en ons korrigeer, is dit ook nie om jou slecht te sê, nie, hy is jou vijand nie. Hy wil jou by sy plan uitbring. En somtijds dier woord gebeur dit. Hy gaan vir jou sê, hey, jy is verdwaal. Kom weer op koers. Bring jou leven op koers. En dis wat God doen met sy woord. Hy geef ons richting, hy geef ons correctie, en die laatste een wat ek hier geskryf het, hy inspireer ons, hy wil ons bemoedig. As ek sondag kerk toe kom, dan wil hy my inspireer, bemoedig sê, hou aan, ek vir jou nie teen jou nie. Nou, dis wat gewoonlik gebeur in een kerkdienst. Nou, wat is die rol wat ek en jy daar speel? Kom ons kyk, kom ons blaai na 1 Korintiërs 14 toe. 1 Korintiërs 14. So paar bladsye terug. In Korintiërs 14 vers 26. My Bybel, die opskrif staan daar, die noodsaaklikheid van orde in die godsdienstbeoefening van die gemeente. Vers 26. En ek gaan nie res lees nie, want ek wil nie praat oor hoe dit moet gebeur nie. Ek wil net vir jou sê, wat moet jy doen voordat jy sondag kerk toe kom? Hy sê, hoe staan die saak dan, broeders? Wanneer julle saamkom, dan het elkeen van julle een psalm, of een lering, of een taal, of een openbaring, of een uitleg. Laat alles tot stichting geskied. Dan verder, dan praat hy net van die orde, laat het ordelik sou wees. Maar vir my, die kern waaroor het gaan is, askies, die kern waaroor het gaan is,
Hy sê, wanneer ons saamkom, dan elkeen vir ons iets. Hoekom? Want jy is deel van die lichaam. Elkeen vir ons moet sê, Here, dankie vir die koninkryk. Dankie dat ek deel van die lichaam is. Wat wil u hê, moet ek vanmorgen in die lichaam kom doen. Elkeen vir ons moet voorbereid wees. Ons het een verkeerde kultuur om te denken kerk gaan, ek gaan sit en ek eet my lekker dik en ek sê dit was goed of nie goed nie. Dit is die kerk nie. Elkeen vir ons moet sê, Here, ek kom voorbereid. Wat wil die hê moet ek doen? En dan sê die Bijbel nie, jy moet hier kom staan nie. Want hy praat daarvan, hy sê 2 of 3. Allemaal van ons kan nie vorentoe kom nie. Maar elkeen van ons het iets. En daar iets, moet jy deel met die lichaam. Om wat te doen? Om die lichaam op te bou. Die lichaam wat bemoediging nodig het. Om te hou, ek het laatst, ek denk die vorige keer toe ek gepraat het, God gebruikt mensen. En dis jy en ek. Die hoofd gebruikt die lichaam om dinge te doen. Dan sê ek jik, dan is dit die ander een wat moet krap. En dis die rol wat ons moet vervul. As ons sê God wil met ons praat, dan praat hy deur sy woord en sy gees. Hy kan met 'n lied praat, maar raai wat, hy wil jou gebruik om sy koninkryk te vestig in ander mense. Raai wat, in hierdie saal vandag, sit daar mense wat bemoediging nodig het. Daar's mense wat vertroosting nodig het. Daar's mense nodig wat gestig moet word. Daar's mense wat wag vir woord. Raai wat, jy sit met dit al. Jy is die een wat God daarvoor gebruik het. En dis wat ons moet sien in ons levens. Ons moet sien, Here, ek het 'n rol te vervul. Ek kom nie net luister nie. Ek kom gee. Here, bring my voor. En somtyd sal dit hier voor wees, maar anders kan dit na die tyd wees, daar by die koffie, of voor die diens. Wat die Here met jou gaan praat, sê luister nie, ek wil hy doen dit. En ek wil vir u sê, laat ons een verwagting sal hê dat God wil my gebruik. Ja, ek skaam en so. Ja, dis fijn. Ek denk die Here weet jy skaam. Ek weet die Here, jy is ongemaklik met Engels. Dis fijn. Maar hy wil jou nog steeds gebruik. En dis die rol wat met ons het. Met andere woorde, as ons volkome die lichaam van Christus wil word, dat mense Christus in ons sal sien, dan gaan ek en jy ons verantwoordelikheid, ons roeping moet opneem. En dis my gebed vir elkeen van ons. As ons kerk toekom, sê Here, deur die week, onthou, jy praat deur die week met die Here, sê Here, ek is beskikbaar. Vir wat? Dat ons die lichaam van Christus sal opbou. Tot die volle gestalte van Christus. En dis my gebed vir elkeen van ons. Ek sê weer, die hoof het baie begeertes. Wat is sy hoofbegeerte? Dat sy Vader sy koninkryk sal kom op aarde, soos wat in die hemel is. En daarom het hy vir my jou die opdrag gegee. Soos die Vader my gestuur het. Hoe die Vader hom gestuur. Jesus sê, alles wat die Vader sê, dit sê ek. Alles wat hy doen, dit doen ek. En nou sê Jesus, ek stuur julle in die naam. Gaan. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. En daarom, my boetie en sussie, wil ek vir jou vanmôre vra. Kom ons voer sy opdrag uit. Onthou, dit is nie versoek nie. Hy sê, ek stuur julle, soos die Vader my gestuur het. Dit is jou roeping. Dit is jou roeping. As die Vader my gestuur het, stuur ek jou. Myn jou roeping is, kom so wees lig. Ek kan dit nie doen nie, jy kan.
Jy het die Heilige Gees in jou. Dis ook om Vader die Heilige Gees vir ons gegee het. Hy het vir ons die helper gegee, want hy het geweet, ons kan nie op ons eie nie. En dis wat het beteken om in geloof te begin wandel. Sê, Heere, ek het nie vermoë nie, maar ek vertrouw u, dat u my gaan gebruik. Nommer 1, lichaam hier op te bou, nommer 2 om te gaan, daar buiten. By my werksplek waar ek is, dat ek daar licht sal wees en sout sal wees. En dis ons uitdaging. My boete en sisse, ek wil vra, kom by elke pie, kom ons word lichaam. Kom ons wees familie. Ek praat by die huis wat vandag nie by die kerk is nie. Een lichaam kan nie daar le in die deel hier wees nie. Daarom is die samenkomst baie belangrik. Baie, baie belangrik. Hoekom? Jy het een funksie om hier te vervul. Amen. Dis ons roeping. Elkeen van ons het een geweldige, luister my, geweldige rol te speel by hierdie lichaam. Sy deel is van hierdie lichaam, geweldige groot rol wat jy moet speel. Hoekom? Sodat Christus gestalte sal vind in hierdie lichaam. Mense sal sien, Jesus is hier. Twee skrifte wat ek mee wil afsluit. Johannes 14 vers 12, ons ken dit. Ek vra nie vanmorgen ken jy dit nie. Ek wil vra, kom groei in dit. Johannes 14 vers 12 sê, Jesus die volgende. Johannes 12, ach, excuse, 14 vers 12, Johannes 14 vers 12 sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader toe gaan. Hierdie ding moet nie vir ons daar wees nie. Hierdie ding moet groei in ons, ons begin glo, dis wat God sê, dat hy nie leenaar is nie. Dat dit wat hy sê, wil hy hee, moet manifesteer deur sy lichaam. Omdat dis die hart van die hoofd. En hy wil hee, die lichaam moet dit uitleef, uitvlees. Ek gaan nog een skrif van lees, Johannes 10 toe. Kom, ons gaan na Johannes 10 toe. Johannes 10 vers 37 en 38. Uitdagend. Maar dit moet ons nie plat slaan nie. Dit moet ons optel. Hy sê, Johannes 10 vers 37, wat sê, en 38. As ek nie die werke van my Vader doen nie, moet julle my nie glo nie. Maar as ek dit doen, al glo julle my nie, glo die werke, dat julle kan erken en glo, dat die Vader in my is, en ek in hom. Geloof is, dood sonder werke. As ek so sê, kom ek gee jy voorbeeld, as ek so sê, hier kom iemand ingestap na my toe, ingehardloop na my toe, en hy sê, pastoor, luister hier, Chris, die gebouw is aan die brand, sê vir die mense, hulle hol, en ek sê vir julle, hey, luister hier, dit brand, kom ons hol, geloof is die ons wat gaan reageer. As jy my nie glo nie, gaan jy sit sê, ach, man, hy jok alweer, dis een grapie. Geloof is een reaksie. Dit lok een reaksie by jou uit. Jy gaan dalk uitpas, maar daar gaan reaksie wees. Verstaan nie? En dis wat God vra. Hy sê hier, die werke wat ek doen, bewys dat ek van die Vader is. En nou sê die Heere, groter werke. Hoekom? Want hy is die hoof. En hy het sy heilige geeskrag in ons geplaas. En hy wil hee ons sy koninkryk vestig.
En dan die laatste skrif wat ek vir jy wil lees, is in Matteus 17 vers 20. Matteus 17 vers 20, die maansieke kind. Matteus 17 vers 20, die verhaal gaan oor die maansieke kind wat gesond geword het. Onthou, die verhaal is die disciples, Jesus op die berg van verheerliking met twee van sy disciples. Die ander mense, ander disciples op, onder, nie op die berg, nie as onder, dan bring een pa sy seun na die disciples toe en sê, genees hom, hulle kry hom nie genees nie, Jesus kom af, die vader vat die kind na Jesus toe en sê, hey, luister nie, ek het hom vir julle disciples gee, maar hulle kon niks uitrig nie, Jesus bestraf hulle, en dan genees sy die kind, en dan vra hulle vir hom, maar nou hoekom kon ons hom nie genees nie? En dan sê Jesus dus as gevolg van ongeloof. Maar dis nie wat ek wil op beklem doen. Ek was gaan in vers 20 toe. Jesus antwoord hulle, deur julle ongeloof, want voorwaar, ek sê vir julle, as julle geloof het soos een mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daar naartoe. En hy sal weggaan. En dan die volgende woorde. En niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Ons weet niks onmoontlik vir God nie. Maar dis nie wat tel nie. God sê, niks sal vir julle onmoontlik wees nie. As ons geloof het. En dis die roeping wat God op ons plaas. Nie in ons eie kracht nie. Maar Christus wil hê, sy lichaam moet volkome, volwasse word, so die vijand onder ons voete sal wees. Dat ons sal heer saam met hom. En dis wat in Efesiërs 1 staan. Hy sê, hy is bo alle mag, alle heerskappy. En dan sê ons sy lichaam, en die vijand hoort onder ons voete. En dit gaan net gebeur, my boete en sissie, as ek jy die eenheid van geloof het, en as ons een openbaring het, van wat Jesus vir my gedoen het. Wat hy gedoen het op aarde, maar wat hy betaal het ook aan die kruis. Wat vraag ek vir jou? Groot verantwoordelikheid. Jy is deel van die lichaam. Jy het een massieve rol om te speel. Nie omdat jy dit het nie, maar omdat hy binnen in jou woon. Daarom kan jy dit doen. Niks anders nie. Niks anders nie. Maar ons beoefen daaraan. Ons beoefen daaraan. Hy sê, totdat die volle gestalte, met andere woorde, al is hy nou daar nie, totdat die volle gestalte van Christus in ons openbaar word. En daarom heb jy vraag, elke van ons, kom soek om, sê, Heere, praat my, gebruik my, vir die koninkryk. Amen. Met ons bid saam. Dankie hemelse Vader dat u vir Jesus gestuur het en dat Jesus oorwin het. Hy sit in die hemelse plekke, klaar oorwin. Laat hy die oorwinning vir ons gee en sê, ek geef julle mag en gesag oor al die kracht van die vijand. Vader, ek wil bid, help ons, laat ons die eenheid van geloof dit sal vat. En die geloof sal vat as hy sê, maar groter dinge as dit sal julle doen. Laat ons die geloof sal vat as hy sê, niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Want hy weet hoekom hy dit sê, want hy het die gees vir ons gegee wat binnen ons is. En hy wil hê ons is saam met die heers in die hemelse plekke. Vader, ek wil bid vir elkeen vir ons vanmôre. Dat ons roeping sal vervul in die lichaam. Dit waarvoor u my geroep het, met my natuurlijke talente en gaves, maar ook toe u my bekrachtig het deur die gees, dat ek daai roeping sal begeer, sal ontdek, en sal manifesteer in die lichaam. Maar nie net in die lichaam nie, Vader, u sê ons sout in lichaam wees daar buiten ook. En ek wil bid vir elke ons, vir ons Vader, dat ons sal groei in die geloof, want dis wat u behaag,
En net dit, laat ons dan besef wat Christus Jesus voor ons gedoen het op aarde, maar ook op die kruis. Heilige Geest, ek bid en vraag, praat met ons, maar stuur ons, gebruik ons, so die koninkrijk van ons Vader sal manifesteer dier ons levens. Vader, dis my gebed vir elke individu, maar ook vir hierdie lichaam, dat die koninkrijk sal manifesteer en sal hier saam met u op hierdie aarde. Dank je Vader dat die banden breek. Dank je Vader dat elke werk van die vijand vernietigd sal word in hierdie dag. Vader, dat die werken van die vijand onder ons voeten sal wees. Want is die naam bo elke naam. Ons het vanmorgen twee liedere gesing, Vader, waar ons sê, verklaar dat u krachtige werken dier ons wil doen, Vader. U het dit gedoen, maar u wil het dier ons doen. En daarom bid ek, Vader, lei ons, gebruik ons. Dis my gebed in naam van Jesus Christus. Amen.